Oefening 5.1 op bladsy 91 deel 2. Nou by die opdrag 2 word af ons gesê teken die gegeewe transaksies in die korrekte hulpjoernale aan. Boek die transaksies wat betrekking het op die debiteerder en krediteerder daagliks oor na die betrokke persoonlike rekeninge in die debiteerder krediteerder grootboek. Ons gaan dus die transaksies lees en dan gaan ons elke keer een van sewe goed besluit. As jy 'n transaksie besluit ons ontvang geld, skryf ons die kontantontvangstjoernaal. As ons 'n tjek uitskryf, skryf ons die kontantbetalingsjoernaal. As ons op skuld aan debiteure verkoop, skryf ons in die debiteerjoernaal. As 'n debiteur vir ons iets terugstuur in die debiteureafslagjoernaal. As ons enigiets op skuld by 'n krediteur koop in die krediteurafslagjoernaal. As ons iets terugstuur aan krediteur, skryf ons in die krediteurafslagjoernaal en as ons 'n kontantbetaling aan die klinkas doen in die klinkasjoernaal ken ook die bron dokumente. Ek het hierdie kleurkodes ook vir die transaksies gebruik, so dis dalk goed as jy vir jou sewe kleurpennel kry. Nou kom ons kyk na die transaksies. Die transaksies word vir jou gegee op bladsy 92. Die eerste transaksie op die 2 Februarie, die eienaar en gosesin verhoog sy kapitaal met R21000, kwitansie 23 word hom uitgereik. Ons ontvang dus geld So blaai na jou kontant ontvangsregister en daar in die kontant ontvangsregister dokumentnommer sal wees duplikaat kwitansie 23 die dag wat die transaksie plaasvind die eerste die besonderhede op die kwitansie sal die naam van die eienaar wees en Goshen en ons ontvang die geld daarom R21000 in die ontvangsde kolom dis die enigste ontvangsde vir die dag daarom skryf ons dit ook in die bankkolom, die bank sal daarmee gedebiteer meer gemaak word en waarvoor ontvang ons die geld? Ons ontvang die geld van die eienaar om sy kapitaal te verhoog. Daar is nie 'n kolom vir kapitaal nie. Daarom in die diverse kolom kapitaal 21000 en dit sal oorgeboek word later by video 3 na die algemene grootboekrekening kapitaal. Ons volgende transaksie is die transaksie op die 4de ryk cheque nommer 45 uit aan uiswinkels ter verffening van hulle rekening. Nou as jy gaan kyk na die krediteure grootboek, dan skuld ons op hierdie stadium vir uiswinkels R2300. Daarom ryk ons die cheque uit in die kontant betalingsjoernale bladsy 101. Dokumentnommer is dan 'n cheque teen bladsy 45 op die dag die 4de uitgereik aan uis winkels en nou baie belangrik uiswinkels is K1 ons gaan dit dadelik moet oorboek na die persoonlike rekening uit die bankheid neem ons die 2300 rand die banksaldo is gekrediteer word minder gemaak word en die betaling is om 'n krediteur terug te betaal daarom onder die krediteure kontrole kolom 2300 rand blaai dadelik na K1 die persoonlike rekening van uiswinkels en nou het jy die inskrywing Februarie die 4de die kode wat ons gebruik vir terugbetalings is kode 02 die dokumentnommer was 'n cheque teenblad 45 en nou kan jy sê in die KBJ is dit ingeskryf as ons 'n krediteur terugbetaal skuld ons die krediteur minder daarom aan die debietkant R2300 en nou skuld ons vir hierdie krediteur 'n uh, uitswinkels skuld ons niks, so ek kan net 'n streepie trek daar in die saldo kolom. Ons volgende transaksie wat plaasgevind het, kom ons gaan kyk, was gewees op die uh op die 5de. Betaal R23 uit die kleinkas om seels te koop. Kleinkas bewys nommer 11 word hier uh, uitgereik of voltooi vir hierdie betaling. Bladsy 102 in die klinkas, joernaal, die dokumentnommer in die klinkas is 'n klinkas, 'n bewysnommer 11. Die dag waarop hierdie transaksie plaasvind is die 5de. Ons het 'n seels gekoop. Ons gaan die klinkasrekening minder maak met R23 en seels sal deel vorm van posgeld. Die posgeldrekening, die uitgawe sal aan die einde van die maand uh, gedebiteer word met daardie bedrag ons volgende transaksie vind plaas ook op die 5de kontantverkope van handelsware 2250 rand. bereken self die wins persentasie. Nou ons het gesê as die verkope as die verkope 458700 was minus die debiteerde afslag van 8700 dan is die netto verkope 458700 minus hierdie 58700 die netto verkope is 450000. As ek aftrek die koste van verkope van 300000, dan kry ek 'n bruto wins, 'n bruto wins van 150000. Deel dit deur die 300000 koste van verkope. Ek wil 'n persentasie so maal met op 100 op 1 dus 150000 gedeel deur 300000 is presies die helfte dus die winsopslag is 50% op kosteprys dus as ek die kosteprys wil bereken gaan ek elke keer sê kosteprys is gelyk aan die verkoopsprys wat vir my gegee is maal met 'n 100 wat die kosteprys as persentasie is gedeel deur 'n 150 en so sal ek die kospryse by elke transaksie moet bereken. Winstopslag van 50% op kospryse. Dus as ons hierdie kontant verkoop transaksie in die kontantontvangstjoernaal wil boekstaaf, dokumentnommer sal kasregisterrol wees, die 5de verkope. Verkope volgens die kasregisterrol. Nou kom ons kry dit dan ons verkope reg. Verkope volgens die kasregisterrol. Die bedrag vir die verkope was gewees 2250 rand gewees. Dit was nie die enigste verkope vir die dag nie. Ons gaan dus nog nie bank toe nie. Uh in die verkope kolom sal ons hierdie bedrag krediteer 2250 rand en die koste van verkope 2250 maal 100 gedeel 150 is presies 1500 rand. So kas register rol die 5de verkope 22500 lening van Vangste nog nie aan die bank geskryf nie ons ontvang die geld vir verkope en die koste van verkope 1500 op dieselfde dag van hierdie kontant verkope ontvang ons die helfte van die verskuldigde bedrag van Z Mostert nou kom ons kyk net wat skuld Z Mostert vir ons op hierdie stadium Z Mostert skuld 950 rand Dus die helfte daarvan R475 word ontvang. Ons ryke volgende kwitansie nommer uit aan Z Mostert. Die kwitansie nommer is nommer 24. Die dag is nog steeds die 5de. Die geld ontvang van Z Mostert. Baie belangriks, het Mostert is D1. So Z Mostert se persoonlike rekening moet minder gemaak word met hierdie bedrag. Nou die bedrag wat ons ontvang, daar is hy R475 en nou kan ek gaan en sê op die 5de einde van die dag trek ek 'n streepie en die totaal wat ek bank toe vat 2725 rand. Hierdie 475 rand is ontvang van 'n debiteur wat haar skuld betaal. Daarom 475 rand by debiteurekontrole ook aan die einde van die maand minder gemaak. Dadelik blaai ons na D1, die persoonlike rekening van Z. Mostert en daar het jy die inskrywing op die 5de die kode as ons geld ontvang kode nomal 2 dit kom uit die kontant ontvangs te joernaal dis waar ons die inskrywing gemaak het en nou baie belangrik as 'n debiteer ons terugbetaal bate wat minder word dan aan die kredietkant R475 en nou is die saldo wat Zmoster nog skuld net R475 die helfte van die geld is terugbetaal ons volgende transaksie Dit is be 6de. Koop die volgende op krediet. Dadelik weet jy ons gaan in krediteer joernaal skryf van Tron Beperk, toerusting 2789 en handelsvoorraad 1567. Skryfboeftes ook 895. So dis die totaal van alles wat ons wil koop. Faktuur 349 is van hulle ontvang. Dit is hernommer as nommer 67. Onthou ons wil 'n nommer volgorde werk. Daarom gebruik ons nommer 67. In die krediteurejoernaal het jy dus dokumentnommer kredietaankoopfaktuur 67. Die dag is die 6ste. Ons het op skuld gekoop by Tronbeperk en Tronbeperk is K2. Die totaal van alles wat ons koop is R5215. Wat het ons alles gekoop? Ons het handelsvoorraad gekoop van 'n 1567 waarmee handelsvoorraad gedebiteer word, skryfbehoeftes van 895 en toerusting van 2789. Ons sal dus krediteure kontrole krediteer, die las meer maak met die totaal en die bates en uitgawes en weere bates debiteer. Dadelik tronbeperk K2 se persoonlike rekening moet meer gemaak word. Ons skuld reeds 2387 sy uh, 23780 verskoning en nou op die 6de kode 01 volgens kredietaankoop faktuur 67 in die krediteerjoernaal die las word meer met 5251 en nou skuld ons 29000 en 31 rand 'n kredietaankoop transaksie die las word meer gemaak. Die volgende transaksie op die 7de ryke cheque uit om die week se lone te betaal R480. Hierdie inskrywing word natuurlik gemaak in jou kontant betalingsjoernaal en daar is die inskrywing. Die volgende cheque teen laat nommer is 46. Lone cheque word kontant uitgemaak uit die bank uit R480 en in die lone kolom 480. Rond. Die volgende transaksie wat ons het is op die 7ste nog steeds, die eienaar neem 'n bedrag van R12 uit die kleinkas vir sy eie gebruik. Nou blaai dit vinnig na jou kleinkas joernaal toe. Die volgende kleinkasbewys is kleinkasbewys nommer 12. Die dag is die 7ste. Die eienaar neem die geld vir sy eie gebruik. Sien hoe vat jy 12 rond uit die klein kas en daar's nie 'n kolom vir onttrekkings nie, daarom in die diverse kolom. R12 B2 onttrekkings sal met hierdie bedrag gedebiteer word. Die volgende transaksie wat plaasvind is nog steeds op die sewende. Verkoop goedere op skuld aan R. Rood vir R900 per faktuur 34. Nou as ons op skuld verkoop, skryf ons in die debiteure joernaal. Daarom blaai na jou debiteerjoernaal toe, debiteerjoernaal vir Februarie en hier is die eerste kuit verkooptransaksie, duplikaat, krediet verkoopfaktuur 34 op die 7de aan R. Rood. Ons moet onthou dat ons Rood se persoonlike rekening dadelik moet meer maak. Die bedrag van die verkope was R900. As ek R900 maal 100 gedeel 150 vat, dan kry ek die kosteprys was R600. Blaai dadelik na D2, die persoonlike rekening van Erwood. Erwood skuld op hier staan vir ons 1340 en nou is daar 'n krediet verkooptransaksie op die 7e, kode 01, duplikaat kredietverkoopfaktuur 34. Nee, debiteer joernaal as hy nog meer op skuld by ons koop, bate wat meer word word gedebiteer met hierdie R900 en nou skuld 'n rood fonds 2240. Rand. Die volgende transaksie na die 7de was gewees op die 8ste. Goederet ter waarde van 540 is van L Tromp terugontvang. Debiteur stuur vir ons goed terug. Ons is in die debiteure afslagjoernaal. Kredietnota nommer 13. Nou in die debiteure afslagjoernaal het ons die inskrywing Duplikaat kredietnota 12 op die 8ste aan L Tromp uitgereik. L Tromp is D3. Die bedrag van die afslag is R540 en as ek die R540 vat maal met 100 gedeel deur 151, dan is die koste van verkope is R360. Blaai dadelik na D3, die persoonlike rekening van L Tromp Ltromp skuld vir ons 1210 rand en nou op die 8de Februarie kode 04 gebruik ons vir terugsendings duplikaat krediet met dat 13 is my dokumentnommer dis in debiteure afslag joernaal geskryf as 'n debiteer goed terugstuur dan word die bate gekrediteer om dit minder te maak met 540 en nou skuld Ltromp vir ons net 670 rand Die volgende transaksie is op die 9de: Ryke check uit aan DD Verskaffers vir goederige koop 4789 en koop ook 'n lesenaar by Tronhandlaars 5600 per check. Beide hierdie transaksies op die 9de is in die kontantbetalingsjoernaal aangesien ons checks uitgeskryf het. Dus check teenblad 47 op die 9de uitgereik aan DD Verskaffers sinoal ons uit die bankheid. 4789 en daardie 4789 was vir handelsvoorraad wat aangekoop is. Handelsvoorraad sal gedebiteer word. Op dieselfde dag is daar tjek teenblad nommer 48. Maak seker die tjek teen baie volg op mekaar uitgereik aan Tron Handelaars. Tron Handelaars sien ons uit die bank uit 5600 en daardie 5600 vir 'n lesenaar Daar's nie 'n kolom vir toerusting nie, daarom in die debetse kolom 5600 folio B5 en die toerustingrekening sal gedebiteer word op die 9 Februarie met hierdie bedrag. Ons volgende transaksie vind plaas op die 10de voorraad vir R350 en skryfboeftes 145 is aan tron beperk teruggestuur debietnota 56. Nou omdat ons goed terugstuur, dan skryf ons in die krediteure afslag joernaal. Nou as ons na die krediteure afslag joernaal gaan kyk, dan is die dokumentnommer is duplikaat debietnota 56. Die dag wat die transaksie plaasvind is die 10de. Die goed is teruggestuur aan Tronbeperk en Tronbeperk is K2. En nou moet jy sien Hoe debiteer ons die las om hom minder te maak met R675 en hoe krediteer ons handelsvoorraad met 530 en skryfbehoeftes met R145. Aan die einde van die maand sal hierdie oordragings plaasvind, maar dadelik K2 Tronbeperk se persoonlike rekening moet minder gemaak word. Daarom die inskrywing gemaak op die 10de Die kode wat ons gebruik vir terugsendings is kode 04 duplikaat debietnota 56 sal as brondokument dien. Die inskrywing is gemaak in die krediteure afslagjoernaal. Nou toe ons op skuld gekoop het, het ons die laas meer gemaak, gekrediteer. Nou stuur ons goed terug. Daarom aan die debietkant R675 en nou skuld ons vertrond beperk net 28000 356. Dit was die inskrywing op die 10de Februarie. Ons volgende transaksie op die 11de koop skryfboeke te by P&A en betaal die bedrag uit die klein kaskas uit. Blaai na jou klein kaskas joernaal. In die klein kaskas joernaal het ons klein kaskas bewysnommer 13 is uitgereik op die 11de. Ons het by P&A iets gekoop. Sien hoe vat ons die geld uit die klein kas uit, daardie R45 en dit was gewees vir skryfbehoeftes, daarom sal skryfbehoeftes gedebiteer word met die R45. Dit was die 11de Februarie se transaksie. Ons volgende transaksie op die 13de Februarie, ontvange kredietfaktuur van Smit Handelaars vir die volgende krediet aankope. Ons koop op skuld, so krediteer jou naam. Handelsvoorraad 11333 skryf boetes 231, toerusting 890 en brandstof R200. Blaai na jou krediteurejoernaal en daar het jy die volgende inskrywing: kredietaankoop faktuur 68. Die dag waarop die transaksie plaasvind is die 13de. Die krediteur by wie ons koop is Smithandelaars en Smithandelaars is K3. Die totaal van alles wat ons koop is 12600. 554 rand. Nou wat het ons gekoop? Ons het handelsvoorraad gekoop van 1133 skryfboeke van 231, toerusting van 890 en ook R200 se brandstof ingegooi. Dus sal ons al hierdie rekeninge debiteer en krediteer krediteer met totaal aan die einde van die maand op hierdie stadium dadelik Smithandlaars K3 se persoonlike rekening moet meer gemaak word nou ons skuld vir hulle 12358 op hierdie stadium nou die inskrywing op die 13de kode 01 volgens kredietaankoop faktuur 68 die inskrywing was in die krediteurejoernaal en nou moet jy onthou as ons op skuld by 'n krediteur koop skuld ons meer daarom maak die rekening meer met 12000 654 en die deurlopende saldo wat ons byhou is nou 25000 en R12. Ons volgende transaksie na die 13de Februarie is die 16de kredietfakture uitgelyk vir goedere verkoop aan Z Mostert 2045 R3900 en L Tromp 1800 al drie hierdie inskrywings word in die debiteure joernaal gedoen aangesien ons op skuld aan hierdie debiteure verkoop. Daarom die inskrywings, duplikaat kredietverkoopfaktuur 35 op die 16de uitgereik aan Z Mosterd, Z Mosterd se persoonlike rekening is D1 en ons sal nou die rekening gaan meermak met daardie 2145 die handelsvoorraad wat ons gekoop het se kostprys 2145 maal met 'n 100 gedeeld deur 150 is 1430. Ons sal D1 nou gaan meer maak. Op dieselfde dag per kredietverkoop faktuur 36 is daar ook aan R rood op skuldverkoop. R rood is D2. Ons sal R rood se rekening gaan meer maak met 3900 en 3900 maal 100 gedeel deur 150. Die kosteprys van daai goed 2600. Op dieselfde dag, die 16de is daar per duplikaat krediet verkoop faktuur 37 ook op skuld verkoop aan L Tromp L Tromp se persoonlike rekening D3 gaan ons dadelik nou meer maak L Tromp het by ons gekoop vir R1890 en 1890 maal 100 gedeel 150 gee kospryse van R1260 nou kom ons gaan na D1 D2 en D3 toe en maak die persoonlike rekeninge van hierdie debiteure meer in die eerste plek Z Mosterd die 16e kode 01 as ons op skuld verkoop duplikaat krediet verkoopfaktuur 35 in die debiteure joernaal uh, is hierdie transaksie geboek staaf as 'n debiteur op skuld by ons koop skuld hulle meer daarom aan die debietkant 2145 en as ek dit bytel by die 475 wat lop hierdie staam skuld Dan is die lopende saldo nou 2620. Baie belangrik dat jy en datumvolgorde werk. 'n Rood, 'n Rood het laas op die 7e by ons gekoop, nou weer op die 16e, weer kode 01 volgens duplikaat kredietverkoopfaktuur 36 in die debiteerjoernaal en as dit debiteer op skuld koop, dan skuld hy meer, so nog 3900 bygetel by die saldo van 2240. En nou skuld R1040 vir ons. 6140. L Tromp het ook op hierdie dag by ons gekoop. Die kode wat ons gebruik vir krediet verkoop is kode 01. Dit wil sê op die 16de, duplikaat kredietverkoopfaktuur 37. Dis 'n boekstaaf in die debiteurejoernaal. Die debiteer die bate word meer daarom aan die debietkant 1890 en nou Gold Eltromp 2560. Rand. Die volgende transaksie vind plaas by 18de, betaal R12 uit die klinkkas om goedere wat aan Eltromp verkoop is by hom te gaan aflewer. Hierdie bedrag moet by sy rekening gevoeg word. Koop ook op dieselfde dag 'n kantoorstoel op 'n veiling vir R90 en betaal die bedrag uit die klinkkas uit. Kom ons doen eers die betaling van die afleweringskoste namens die debiteur. In die klinkasjoernaal, klinkasbewys nommer 14 is op die 18de uitgereik aan L. Tromp of die klinkasbewys bly in die klinkasjoernaal natuurlik of in die klinkas. L. Tromp is D3 omdat L. Tromp vir ons die geld moet teruggee met ons die persoonlike rekening gaan meer maak. Nou sien hoe betaal ons die geld uit die klinkas uit. Daar word die klinkas minder met R12 en hierdie betaling is ten opsigte van 'n debiteer wat vir ons nog geld skuld, daarom debiteerre kontrole sal gedebiteer word. Blaai dadelik na D3, die persoonlike rekening van El Tromp en nou het u die inskrywing op die is 18de kode 05 wat ons gebruik vir die kleinkas. Die betaling is gemaak uit die kleinkas joernaal en nou daar op die 16 het hulle by ons gekoop 1890 meer gemaak. Hulle skuld ook die R12 vir ons as gevolg van die betaling uit die klinkkas uit. Dus is die korrekte saldo nou 2572. Op dieselfde dag was almos in die klinkkas aangekoop 'n 'n kantoorstoel. So daarom ook die inskrywing klinkkas bewys nommer 15 die stoel wat op 'n veiling gekoop is R90 wat jy uit die klein kas betaal en daarom 'n stoel sal ons sien as deel van toerusting daar is nie 'n kolom vir toerusting nie daarom in die diverse kolom R90 toerusting B5 sal met hierdie bedrag gedebiteer word kom ons kyk na ons volgende transaksie na die 18de Februarie ons volgende transaksie die 19de kredietnotas is aan die volgende debiteure uitgereik ten opsigte van terugsendings debiteer vir ons goed teruggestuur so dis debiteer afslagjoernaal Z Mostert 195 rand RO 390 en L Tromp 474 rand blaai na jou debiteure afslagjoernaal en daar het jy die inskrywing in die debiteure afslagjoernaal In die debiteure afslagjoernaal, duplikaat kredietnota nommer 14 is uitgereik op die 19de. Die eerste debiteur wat goed teruggestuur het was Z Mostert en Z Mostert se persoonlike rekening D1 sal dadelik minder gemaak moet word. Nou die bedrag van die debiteure afslag is R195 en as ek R195 maal met 100 gedeel deur 150 dan is die kospryse van die handel voordat dit terugontvang uit is R130. Ons sal D1, die persoonlike rekening van Z Mossart nou gaan minder maak. Op dieselfde dag. Duplikaat kry dit met da 15 uitgereik aan R rood vergoederde deur hom terug gestuur. R rood is D2. So daarom sal die persoonlike rekening met minder maak. Die bedrag van die afslag was R390 in 390 maal 100 tot 150 beteken R260 se handelsvoorraad is terugontvang. Die laaste een op hierdie dag was duplikaat kredietnota 16 wat uitgereik is aan L Tromp en L Tromp se persoonlike rekening D3 sal ons ook dadelik moet minder maak die bedrag van die goedere wat teruggestuur is, is die afslag R474 en 474 maal met 'n 100 gedeeld deur 150 gee my 'n kospryse van 316 rand. Nou moet ek dadelik die persoonlike rekeninge D1, D2 en D3 ook gaan minder maak. Nou kom ons begin daar Z Mustard het op die 16de by ons gekoop, nou op die 19de. Die kode wat ons gebruik vir terugsendings, kodeno4, duplikaat kredietnota 14, die inskrywing is gemaak in die debiteure afslagjoernaal. Nou wanneer 'n debiteur goed terugstuur skuld die debiteur minder, daarom aan die kredietkant R195 en as ek dit nou aftrek van die deurlopende saldo dan skuld dan skuld eh uh, Zedmostert op hierdie stadium vir ons 22425. Dieselfde met R rood. R rood het ook op die 19de Goedere teruggestuur kode 04, duplikaat kredietnota 15 is aangeteken in die debiteure afslag joernaal, debiteurskuld minder daarom aan die kredietkant R390 en nou skuld R5750. Laaste terugsending op daag van L Tromp dag is die 19de, die Terugsending. Kode wat ons gebruik is kode 04. Dit was per duplikaat kredietnota 16 in die debiteure afslagjoernaal gewees. En nou, as 'n debiteur iets terugstuur, skuld hy vir ons minder. Daarom aan die kredietkant 474 rand en nou is die saldo 2098 rand. Ons volgende transaksie het plaasgevind op die 21ste, kontantverkope van handelsware volgens die kasregisterrol 23100, ontvang ook die verskuldigde bedrag van R groot. Beide hierdie is kontant ontvangstes in die kontantontvangste joernaal. Nou hier kan jy sien hoe belangrik dit is dat R groot se rekening bygehou is. R groot skuld R 5750. Dus in die kontantontvangste joernaal In die eerste plek die kontant verkope volgens die kasregisterrol op die 21ste verkope die bedrag wat ek ontvang 23100 dit is nie die enigste ontvangste vir die dag nie dus gaan ons dit nog nie banktoevoat nie die die 23100 is ontvang vir verkope daarom sien jy dat verkope sal gekrediteer word met hierdie 23100 en onthou 23100 maal 100 op 150 die kospryse daarvan was gewees 15400 rand. Op dieselfde dag is daar geld ontvang van R. Rood duplikaat kontansie 25 is uitgereik om hierdie transaksie te boekstaaf. R. Rood is die besonderheid op die kwitansie en belangrik Rood is D2. Nou die totale bedrag wat R. Rood vir ons skuld is 5750. Hierdie 5750 word ontvang van 'n debiteerder wat sy skuld betaal. Ons sal dus debiteerderkontrole minder maak. Nou is dit die einde van die dag. Dis die twee ontvangstes vir die dag. Dus gaan ons bank toe en in die bank gaan skryf ons die totale ontvangstes vir die dag 28850. Blaai dadelik na D2, die, die persoonlike rekening van R. Rood en R. Rood het ons nou kom terugbetaal daarom op die 21ste kodinal 2 volgens duplikaat kwitansie nommer 25 inskrywings gemaak in die kontant ontvangsjoernaal en nou as hy debiteer ons terugbetaal skuld hy ons nog minder hy die totale bedrag wat hy skuld betaal van 5750 en nou skuld Rood ons niks nog steeds op die 21ste was daar Koop die volgende by SA winkels en betaal per tjek. Handelsware 2300, skryfboeke 231 en verpakkingsmateriaal 349. Tjekbetalings word nie kontant betalingsjoernaal aangeteken, daarom slegs een tjek is uitgereik. Tjek 149 op die 21ste uitgereik aan SA winkels. Die totaal van alles wat ons gekoop het is R2880. En nou kan ons sê wat het ons gekoop vir daai 2880 dit was gewees handelsvoorraad van 2300 skryfbehoeftes van R231 en verpakkingsmateriaal van R349 wat oorgeboek sal word na die verpakkingsmateriaalrekening se debietkant op die 21ste. Ons volgende transaksie vind plaas op die 23ste. Ontvang 'n kredietfaktuur van yswinkels vir skryfbehoeftes ter waarde van R27 en verpakkingsbedrag 554 op krediet by hulle gekoop. Blaai na jou krediteurejoernaal, daar waar ons skryf wanneer ons op skuld by krediteure koop. In jou krediteurejoernaal kredietaankoopfaktuur hernommer as nommer 69 is uitgereik op die 23ste aan Yswinkels. Belangrik yskwinkels is K1. Nou die totaal van die faktuur was R781. Wat het ons gekoop vir die R781? Dit was gewees skryfbehoeftes van R227 en dit was ook gewees verpakkingsmateriaal van R554 wat na N10 verpakkingsmateriaal se debietkant oorgeboek sal word op die 23ste. Kom ons gaan dadelik na K1 uiswinkels se persoonlike rekening. Nou daar's uiswinkels, ons skuld op hierdie staande vir hulle niks en nou op die 23ste kode 01 volgens kredietaankoop faktuur 69 in die krediteerjoernaal het ons weer op skuld by hulle gekoop. 'n krediteer 'n las word meer aan die kredietkant R781 en dit is die saldo wat ons nou skuld aan hulle R781. Nog steeds op die 23ste koop voorraad R45 en verpakkingsmateriaal R12 by Game en betaal dit uit die kleinkas uit. Blaai na jou kleinkasjoernaal. In die kleinkasjoernaal kleinkasbewys nommer 16 op die 23ste het ons by Game goed gekoop. Die totale bedrag wat uit die kleinkas betaal word is R57. Maar wat het ons gekry vir hierdie R57? Ons het gekry 'n R12 se verpakkingsmateriaal en ons het ook gekry R45 se handelsvoorraad. So is interessant, hier gaan selfs handelsvoorraad uit die klein kas gekoop word. Die volgende transaksie na die 23ste is die transaksie op die 24ste. Debitnotas vir terugsendings on krediteure is uitgely aan Smithandelaars verhandelsvoorraad R890 skryfpoof te 780 toerusting R200 en dan as ons kyk nou ons krediteure afslag joernaal kom ons blaai na die krediteure afslag joernaal toe ons krediteure afslagjoernaal word ons skryf as ons goedere terugstuur dan is dit dublikaat debietnota Duplika debietnota 57. Die dag is die 24ste, uitgereik aan Smit Handelaars en onthou Smit Handelaars is K3. Die totaal van dit wat ons terugstuur aan hierdie krediteur is R1177. Dis waarmee die las minder gemaak kan word. Nou wat het ons teruggestuur? Ons het handelsvoorraad van R890 teruggestuur. Ons het skryfbehoeftes van R87 teruggestuur in ons die toerusting van R200 terugstuur. Kom ons blaai dadelik na K3, die persoonlike rekening van Smit Handelaars. Ons skuld op hierdie staaf vir Smit Handelaars 'n bedrag van R25012, maar nou op die 24ste. Kode 04 gebruik ons as ons goed terugstuur. Die brondokument is duplikaat debietnota 57 Die inskrywing is gemaak in die krediteure afslagjoernaal. Nou wanneer ons vir 'n krediteur iets terugstuur skuld ons vir die las minder daarom aan die debietkant 1177 rand en as ek dit aftrek van daardie saldo dan skuld ons nou 23835 rand. Ons volgende transaksie bo aan bladsy 93 vind plaas op die 25ste Februarie. Kontantverkope van handelsware volgens die kasregister rol 12750 asook rye kwitansie uit aan Gelede Toehe wat ek kantoor by ons huur. Hier. Beide hierdie is ontvangstes. Kom ons blaai na ons kontant ontvangste joernaal. In die kontant ontvangste joernaal, die eerste een is volgens die kasregister rol, dag is die 25ste Die geld is ontvang vir verkope, daarom ons besonderhede verkope, die bedrag van die kontant verkope 12750, maar dis nie die enigste ontvangs deur die dag nie, ons vat dit nog nie bank toe nie. Ons wys wel die verkope sal gekrediteer word met 12750 en 12750 maal 100 gedeel deur 150 gee 'n kosteprys van 8500 op dieselfde dag is daar geld ontvang van Gede Tooi wat 'n kantoor by ons huur die volgende duplikaat kwitansienommer 26 die dag steeds die 25ste geld ontvang van Gede Tooi die bedrag wat ons ontvang is R3600 nou hierdie R3600 sal by die bank gedebiteer word en dit is vir huurinkomste waarvoor daar nie 'n kolom bestaan nie daarom in die diverse kolom huurinkomste Dis nou die einde van die dag. Daarom kan ek sê die 12750 plus hierdie 3600 totale bedrag wat ek vir die dag bank toe vat is R16350. Ons volgende transaksie nog steeds op die 25ste ryk 'n cheque uit aan Smit Handelaars vir R10000 as gedeeltelike betaling op hulle rekening. So in die kontantbetalingsjoernaal het ons ons volgende cheque teenblad nommer 50. Die dag is die 25ste uitgereik aan Smithandelaars en baie belangrik Smithandelaars is K3. Ons betaal R10000 aan Smithandelaars en dit is om 'n krediteur 'n deel van die skuld terug te betaal. Daarom sal krediteurkontrole gedebiteer word. Moenie vergeet nie blaaie dadelik Na K3 die persoonlike rekening van Smithandelaars, ons skuld vir 23835 en nou het ons op die 25ste Februarie kodinal 2, cheque teenblat 50 is in die KBJ uh, ingeskryf, die transaksie 'n las wat minder word as wat hom terugbetaal word gedebiteer met 10000 en ons skuld nou vir Smithandelaars 13835. Die laaste transaksie nog steeds op die 25ste, koop voorraad op skuld by Tronbeerk 26900. Blaai na jou krediteure joernaal en in die krediteure joernaal krediet aankoop 'n faktuur nommer 70. Hy's hernommer op die 25ste uitgereik aan Tron of ontvang van Tronbeerk. Tronbeerk is K2. Die totaal van hierdie faktuur is 26900 waarmee sy krediteur gaan meer maak en wat het ons gekoop handelsvoorraad van 26900 dadelik in K2 tronbeperk se persoonlike rekening moet ek hierdie inskrywing gaan maak en daar sien jy die inskrywing op die 25ste die kode is op skuldkoop is weer kodinal 1 krediet aankoop faktuur nommer 70 sal hierdie transaksie staaf die inskrywings gemaak in die krediteurejoernaal en nou moet jy onthou as ons op skuld baie laat skoop dan skuld ons meer daarom kredietkant 26900 en as ek dit by die saldo van 28356 tel skuld ons nou 550256 rand ons volgende transaksie vind plaas by 26ste Ryk 'n cheque uit aan die City of Tshwane om die waterrekening te betaal, 5670. Ryk ook 'n cheque uit aan Telkom hier sal beperk vir die telefoonrekening 1897 en betaal lone per kontant cheque 2000. Hierdie is 3 cheque betalings wat alles in die kontant betalingsjoernaal geboek staaf sal word. Daarom cheque teen bladsy 51 op die 26ste uitgereik aan City of Tshwane, die bedrag 5670 uit die bank uitgevat en dit was gewees om water en elektrisiteit te betaal en onthou water eksteit nie ekolom nie daarom in die diverse kolom uh, 5670 op dieselfde dag is cheque teenblad 52 voltooi 'n cheque uitgereik aan Telkom SA beperk geld is uit die bank uitgevat 1897 grand, en dit was om telefoon te betaal daarom ook en die diverse kolom 1897 en 5 sal gedebiteer word telefoon. Ook op dieselfde dag is cheque teenblad 53 voltooi. Dis 'n kontant cheque om lone mee te betaal. Daarom uit die bankheid. Bank word gekreëteer met R2000 en onder die lone kolom die R2000 wat in die lone rekening gedebiteer sal word. Die Volgende transaksie op dieselfde dag nog steeds die 26ste, betaal R15 uit die kleinkas aan 'n werker om die onderneming se voertuig te was. Nou dit kan ons sien as lone. Daar sien jy die inskrywingkie kleinkasbewys 17 is voltooi op die 26ste net so 'n omskrywingkie voertuig gewas. Belangrik jy sien R15 uit die kleinkas betaal en ons sal dit sien as lone. R15. Die laaste transaksie nog steeds op die 26ste, verkoop goedere op skuld aan L. Rood 2640 en aan L. Tromp 6885. Blaai na jou debiteurejoernaal. In jou debiteurejoernaal het jy duplikaat krediet verkoop faktuur 38. Dis op die 26ste uitgereik aan L. Rood. Baie belangrik L. Rood se folio nommer in die debiteerder grootboek is D2. Die verkoopsprys dit het, het hy vir ons skuld 2640 en as ek 2640 maal met 100 deel deur 150 dan is die kosprys 1760. Ons sal dit dadelik nou oorboek na D2 Roodse persoonlike rekening. Kom ons maak net ook die inskrywing vir duplikaat krediet verkoopfaktuur 39 nog steeds die 26ste uitgereik aan L Tromp. Ltromp is D3. Die bedrag waarvoor Ltrom by ons koop 6885 en 6885 maal 100 gedeel deur 150 is 'n kostprys van R4590. Kom ons blaai na D2 en D3 en ons maak hierdie persoonlike rekeninge meer. 'n Rooi se rekening, skuld op hierdie staan niks en nou het jy die inskrywing op die 26ste Kodinal 1heid weer op skuld by ons gekoop. Kodinal 1, dis ingeskryf in die debiteure joernaal en as 'n debiteur op skuld by ons koop, skuld hy vir ons meer. Daarom aan die debietkant R2640 en dit is op hierdie stadium sy skuld 2640. L Tromp het ook op die 26ste by ons gekoop. Daarom kom ons kyk na L Tromp se rekening op die 26ste kode 01 volgens duplikaat krediet verkoopfaktuur 39 die inskrywings gemaak in die debiteurejoernaal as 'n debiteur by ons koop en hy skuld ons meer aangesien hy by ons gekoop het 6885 was die verkope tel dit by die 2098 wat hy geskuld het en nou is sy saldo 8983 Ons volgende transaksie was op die 27ste, kredietnotas uitgereik aan R. Rood vir 1035 en aan L Tromp vir 1890 rand. In ons debiteure afslagjoernaal het ons die eerste duplikaat kredietnota nommer 17 op die 27ste uitgereik aan R. Rood wat ons goed terugstuur. Onthou R. Rood is D2. Ons sal dadelik die persoonlike rekening gaan minder maak. Nou die afslag wat gegee is is 1035 rand en as jy 1035 rand maal met 100 deel deur 150, dan is die kosteprys van die voorraad wat ons teruggekry het 690 rand. Ons sal nou oorboek na D2. Kom ons maak net ook die inskrywing vir die terugsending deur L Tromp ook op die eh uh, duplikaat kredietnota 18 nog steeds die 27ste L Tromp het goed teruggestuur. El Tromp is D3. Die afslag wat El Tromp ontvang is R1890. As ek 1890 maal met 100 gedeel deur 150, dan is die kosteprys van die handelsfoordat wat ons terug ontvang het 1260. Blaai dadelik na D2 en D3 en ons maak daai rekeninge minder. 'n Rooi skuld op hierdie staan 2640 en nou op die 27ste Februarie kode 04 duplikaat kredietnota 17 in die debiteer afslagjournaal hy het goed teruggestuur die bate die debiteer word minder daarom kredietkant 1035 en nou skuld r er, uh, rood vir ons 1605 op dieselfde dag L Tromp D3 vir ons goed teruggestuur die 27ste kode 04 duplikaat krediet met 'n 18 in die DAJ bate wat minder word kredietkant 1890 en L Tromp skuld vir ons 7093 rand. Ons volgende transaksie nog steeds op die 27ste debietnotas uitgereik aan die volgende krediteure. Ons het dit goed teruggestuur krediteure afslagjoernaal. Tromp beperk vir voorraad 3100 en verskryfbehoeftes 778 rand blaai na jou krediteure afslag joernaal en daar sien jy in die krediteure afslag joernaal het ons die inskrywing duplikaat debietnota 58 op die 27ste uitgelyk aan tronbeperk tronbeperk is K2 die totaal van alles wat ons teruggestuur het 3178 rand Nou wat het ons teruggestuur? Ons het teruggestuur handelsvoorraad van 3100 en ons het teruggestuur skryfbehoeftes van R78 en dit gee ons die totaal van 3178. Blaai dadelik na K2 Tronbeperk se persoonlike rekening en daar het jy die inskrywing op die 27ste Februarie kodenaal 4. Duplika debietnota 58 in die krediteur afslagjoernaal wanneer ons vir 'n krediteur iets terugstuur skuld ons vir die las minder daarom debiet kan 3178 en nou is die saldo wat ons vertrond beperk skuld 'n bedrag van 52078 rand dit was die 27ste gewees ons Laaste transaksie op die 27ste, ryke kontantjek uit om die wisselgeld tot R1000 te verhoog. Jy nou, moet baie mooi kyk as ons na die wisselgeld rekening gaan kyk, dan is die wisselgeld op hierdie stadium R800. Dus om dit R1000 te maak, ryk ons 'n kontantjek vir R200 uit. In die kontant betalingsjoernaal, cek teen bladsy 54, dis 'n kontantjek op die 27ste. Die wisselgeld is 800. Ons wil dit te 1000 maak. Daarom 'n tjek vir R200 vir wisselgeld. Daar is nie 'n kolom vir wisselgeld nie. Daarom in die diverse kolom R200 BL wisselgeld sal met hierdie bedrag gedebiteer word. Ons laaste dag se transaksies is die 28ste Februarie. Ryk klinkkasbewys 16 uit omdringend skryfbehoeftes by CNA te gaan koop. Nou in jou kleinkas joernaal is dit die laaste inskrywing kleinkas bewys nommer 18 op die 28ste by CNA. Die bedrag wat ons uit die kleinkas uitvat is R16 en dit was omdringend skryfbehoeftes te koop. Daarom in die skryfbehoeftes kolom ook R16. En dit bring ons by ons heel laaste transaksie En dit is op die 28ste Februarie skoon daar is al twee transaksies. Die eienaar neem 'n sakejek om vir sy vrou blomme te koop by Bianca Blommehuis R460. 'n Maklike tjek inskrywingkie in die KBE en daar sien jy tjek teenblad 550 op die 28ste. Die tjek is uitgereik aan Bianca Blommehuis. Die bedrag van die tjek R460 en as die eienaar geld neem om vir sy vrou blomme te koop Dan noem ons dit onttrekkings. Daarom in die diverse kolom R460 B2 onttrekkings. En nou is ons by ons heel laaste transaksie en hierdie laaste transaksie sê vir ons: "Ryk 'n kontantjek uit om die klein kas voorskot te herstel." Nou onthou, die klein kas rekening toon 'n saldo van 600 aan die begin van die maand. Ons moet nou gaan kyk, hoeveel is hierdie maand uit die klein kas uit uitbetaal? sodat ons weer daardie bedrag vir die klinkaskasier kan gee. So al wat jy gaan doen is die klinkaskasjoernaal se klinkaskas kolom, alles wat hierdie maand uit die klinkaskas betaal is, ons tel dit op en ons sien die kolom totaal is R270. Dus in die kontantbetalingsjoernaal skryf ons 'n tjek uit vir die klinkaskasier vir daardie R270. Tjek 1056, 'n kontanttjek uitgereik vir dit wat die klinkaskas hierdie maand uitgegee het R370 en ons sal die klinkaskasrekening met hierdie R270 debiteer sodat die klinkaskas weer volgende maand met R600 begin. Ons het dus nou by video 2 al die hulpjournale, al die transaksies in die hulpjournale wat jy hier sien voltooi. Ons het dit oorgeboek na die persoonlike rekeninge van die krediteure en die persoonlike rekening van die debiteure en nou sal ons in ons derde video sal ons nou die hulpjoernale optel oorboek na die algemene grootboek toe en die rekeninge saldeer. Net voor dit ons by deel 3 kom, ek sien daar's 'n transaksie wat uitgelaat is op die 26ste wat gesê het ontvange cheque van Z Mostert vir R550 ter gedeeltelike betaling van haar rekening verskoning kom ons doen net daardie inskrywing in die kontantontvangste joernaal sal jy inskrywinge op die 27 of 'n dublikaat kwitansie 27 op die 26 se Z Mosterd D1 die bedrag wat ons da ontvang is R550 dit sal ons bank tovat R550 en dit is natuurlik geld wat van 'n debiteer ontvang is daarom debiteer ek kontrole gekrediteer blaai na D1 die persoonlike rekening van Z Mosterd en hierdie inskrywing is uitgelaat op die 26ste kodinal 2 duplikaat kwitansie 27 in die kontantontvangstejournal as ek geld van 'n debiteur ontvang verminder die saldo dit was hy kredietkaart 550 so eintlik skuld Z Mostert 1875 pas op dis baie maklik as 'n ou uh, transaksies lees om 'n transaksie uit te laat daarom is dit altyd goed as jy met 'n liniaal lees Daai transaksie moes reeds op die 26ste geboekstaaf gewees het.